Die mens is 'n kollektiewe wese. Hy het nog altyd in 'n groep georganiseer, gegroei en vooruit gegaan. Enige groep of tribe wat goed georganiseer het en goed gefunksioneer het, het gesamentlik vooruitgang beleef en gesamentlik oorleef en verbeter. In die Carnivore Ketovore Coaching groep het ons ongelooflike goeie individue, kwaliteitmense wat insprake lewer in mekaar se lewens. En ons het hierdie mindset bootcamps en opvoedkundige bootcamps baie en lives. En die mense, die coaching vriende kom na dit toe op 'n gereelde basis. En ons het 6 bootcamps. As jy die mindset saamtel wat op 'n Dinsdag aan 7uur is, is daar 6 bootcamps wat plaasvind op 'n weeklikse basis. Dit gee vir jou 24 bootcamps in 'n maand. 'n Bootcamp is minimum 'n uur en 'n half lank, partykeer 2 ure, partykeer langer. En dis nie dat die mense geforseer word om daar te sit nie. Hulle wil daar wees. Ons het ook die reëling, jy kan in en uit die vergadering gaan, dis op Google Meet, soos jy voel. Maar die meeste mense, 90%, sit tot die einde, want is interessant. Daar's iets wat ons saambind. En Mandy het gisteraand so mooi gepraat. Sy is 'n coaching vriendin, al baie lank by my coaching doen. En sy het haar dank uitgespreek teenoor die groep en teenoor my vir die coaching en die platform wat ons daar stel en dit. En ek het vir haar gesê en vir almal baie dankie, maar dit is julle wat dit maak wat dit is. En dit is so. Denise het ook dieselfde dank uitgespreek. Denise is 'n 4 en 'n half jaar karnivoor met 19 dinge in remissie. Onder andere artritis, Hashimoto's en vele meer. So daar's baie mense met kundigheid. Denise byvoorbeeld is baie belese en doen baie navorsing. Heinz ook, Heinz is 'n ingenieur, baie belese en hy klankbord alles met die groep. Baie wysheid, julle kon hom hoor praat op die Engelse bootcamp wat Saterdag plaasgevind het. Ek het dit opgelaai publiek, 'n gedeelte daarvan ten minste. So ons bootcamps is eintlik privaat. Maar ons het besluit ons gaan die Saterdagoggende 4:30, ja, 4:30 Engelse aanbieding publiek maak om die internasionale gemeenskap bietjie te betrek, want ek praat op die World Nutritional Summit tussen die 14de en die 16de Oktober wat gefasiliteer word deur die Noakes Foundation. Maar ek wil net sê baie dankie vir almal wat hulle insette lewer op hierdie bootcamps en almal wat dit bywoon. Ek het nou met 'n coaching vriend gepraat wat vir my gesê het hy het soveel waarde uit daardie bootcamp van gisteraand gevind. Dit was Mindset Recap 17. En moenie laat temas jou flous nie. Ons bied byvoorbeeld nou die MS bootcamp aan, die veelvuldige sklerose bootcamp, Woensdagoggend 4:30 in Engels en dan 10 uur in Afrikaans. Maar jy sou nou sê, ek het nie MS nie. Ons gaan praat oor dinge soos intestinale deurlaatbaarheid. Ons gaan praat oor urinesuur. En ons gaan praat oor linoleensuur. Hier is ietsie interessants vir jou. Jy geweet dat linoleensuur in jou vetweefsel vassit vir tot 680 dae. Dit is sulke tipe binnekennis wat mense nie het nie, wat jy op die Carnivore Ketovore Coaching kry. WhatsApp my, doen karnivoor reg. Dis een van die konstante temas wat ons bespreek, is om karnivoor reg te doen. Ons het ook nou die karnivoor riglyne bootcamp wat juist deur Heinz geïnisieer was. So WhatsApp my, doen coaching met my, coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet en ek is 7 jaar en 167 dae op die karnivoor dieet. WhatsApp my. Dan gaan ek vir jou die pakkette aanstuur wat beskikbaar is vir coaching. Ons doen coaching op WhatsApp video call. Kry resepte, accountability partner en vele meer. Ek kyk na jou bordfoto's en ek gee vir jou aanspreeklikheid. Ons maak unieke aanpassings volgens jou situasie, soos die coachingpad aanstap. Karnivoor gaan goed as jy dit reg doen, maar as jy karnivoor verkeerd doen, dan kan jy hoë urinesuurvlakke kry en ander probleme.